Vriend, het jy geweet dat die dier in die boek Openbaring is nie 'n toekomstige wêreldleier nie? Mense kyk vorentoe vir 'n anti-kris figuur, maar die eerste lesers van die Openbaringsbriewe het geweet presies van wie daar gepraat word. In Openbaring 13 vers 8 sê dit, die getal van die mens, let wel, die getal van die mens, ons het nou net gekyk na die mens in sy volheid, liggaam, siel, gees, 666. Die getal van die mens was nie 'n mysterie wat 2000 jaar in die toekoms sou gekom het later nie. Nee, dis iets wat hulle in hulle tyd kon uitwerk en verstaan. In daai tyd was daar 'n naam wat vir hulle uitgestaan het, Nero Caesar. As jy dit in Hebreërs gaan oorsit, dan kom dit presies uit op die letter 666. Kyk wat sê Openbaring 17:9-10. Hy praat van konings en 'n ryk. Dit was Rome. Dit is nie 'n sisteem eendag 2026 jaar in die toekoms nie. Met ander woorde, die dier was nie iets wat nog moes gekom het nie. Dit was iets wat reeds in die wêreld was in hulle tyd. Wat het jy gehoor van die 666 en het jy al gehoor van Nero wat die 666 naam gehad het?